Tweede laaste werksdag vir 2026. En waar het my draaipunt gekom hierdie jaar? Die hoeveelste keer wat ek moes gaan groceries koop en dan by die counter goedjies hier in die sweets rak insmokkel, want ek sien ek gaan my budget oorskry van R8000 'n maand vir tussen 6 of 3 mense. Daar's altyd tussen 6 of 3 mense in die huis. Hallo, ek is Karina, ma van Brits, ma van 4 seuns en 2025 was my draaijaar. Ek moes 'n besluit neem, want ek kan nie vir 3 jaar agter mekaar 'n budget van R8000 hê nie. Dit werk nie so nie. So ek het besluit om 'n tweede inkomste te maak. Was dit 'n maklike besluit? Freaking nee. Maar ek moes besluit, gaan ek invest in myself, invest in iets, want die geld wat ek gebruik is die geld wat ek nodig het vir my kinders. So ek het vir die Here gebid aanhoudend voordat ek daai knoppie gedruk het. Vir hom gesê, asseblief Here, U weet waar hierdie geld veronderstel is om heen te gaan. Maar ek kan nie so aangaan nie. Ek moet iets vir myself doen. Ek moet iets doen om ons inkomste te verbeter. En ek het 'n leap of 5 gevat. En julle, ek dank die Here daarvoor. Soos jy dieselfde wil doen, WhatsApp my op my nommer, het sal hier onder in die comments wees, of comment vir my leap. Wat 'n woord jy ook al wil. Gereed, reg, stuur, net wat jy wil. En verander jou 2026. Lekker dag julle. Tweede laaste dag vir my. Bye bye.